Die gitaar kan soms as 'n trom gebruik word om jou ritme te verbeter. Jy draai hom net om. Sit jou hand aan die agterkant van die gitaar wat dis nou die voorkant is en met jou vingers en met jou hand gaan jy tyd hou as jy luister na 'n liedjie, enige liedjie wat jy van hou. Hier is net 'n voorbeeld vir jou. Mens moet eers luister na die inleiding voordat jy kan begin.